kan ek en jy die toekoms ingaan sonder God? Ek is Christo die Joodse en dit is 'n baie goeie vraag. Kom ons kyk watter lig skyn in die woord van die Here op hierdie aspek of ons sonder God die toekoms kan ingaan deur hom saam te lees Eksodus 33 vanaf vers 12. Toe het Moses met die Here gespreek. U sê nou wel aan my, ek moet hierdie volk laat optrek, maar u laat my nie weet wie u sal met my sal stuur nie. Hoewel hy gesê het Ek ken jou by die naam. En jy het ook genade in my oë gevind. As ek dan nou genade in u oë gevind het, maak my dan tog u weer bekend, dat ek u kan ken, sodat ek genade in u oë kan vind. En bedink tog dat hierdie nasie u volk is. En hy antwoord: "Moet ek self mee gaan om jou die rusplek te verskaf?" Toe sê hy vir hom: "As u nie self mee gaan nie, laat ons dan nie hier vandaan optrek nie." Tot sover. Geliefdes Eksodus 33 kan in drie gedeeltes opgedeeld word. In die eerste plek sien ons in vers 1 tot vers 6 dat God aandui dat hy nie meer saam met sy volk sal trek nie. Hierdie konstante moet se wullige ongehoorsaamheid van die volk maak dat God so 'n besluit neem. Hy het hulle verlos uit die grepe van die magtige Egiptenaars. Hy het hulle versorg op die pad in die woestyn. Hy het hulle veilig bewaar om regdeur die Rooi See te trek. Tot op hierdie oomblik toe het die Here ook voorsien. Maar ons sien reeds toe God aan Moses die wet gegee het dat die volk besig was om vir hulle 'n goue kalf te maak. Hulle het 'n afgod gemaak. Die volk lewe al reeds asof hulle God nie nodig het nie, asof hulle sonder hom kan klaarkom. Maar God hy sal getrou bly aan sy beloftes. Hy sal vir hulle engele stuur wat saam met hulle die beloofde land sal innem hy sal nie saam met hulle trek nie sy teenwoordigheid sal nie meer by hulle wees nie In vers 7 tot 11 sien ons Moses se reaksie op die woorde van die Here Moses gaan en hy slaan 'n tent buite die laar van die die volk op Mens noem dit die tent van samekoms Moses tree hier op as bemiddelaar tussen God en die volk Die Here is teenwoordig in hierdie tent van samekoms en die hele volk kon die Here daar raadpleeg Die feit dat die Here sy teenwoordigheid van die volk af wil wegneem is vir hulle baie erg, is vir Moses baie erg. In vers 12 tot 23 waaruit ons geleesige gedeelte kom, bepleit Moses die saak van die volk by die Here. Hy smeek om genade dat die Here met hulle sal saamtrek. Hy smeek om genade dat die Here sy teenwoordigheid nie van hulle sal wegneem nie. Want hy weet die volk kan nie sonder God se teenwoordigheid 'n tree verder loop nie. Hy weet dat die volk geen toekoms het sonder die Here nie. Moses weet met absolute sekerheid dat hulle toekoms lê in die hande van God se teenwoordigheid alleen. Toe die Here sy teenwoordigheid wou wegneem oor die volk se afvalligheid, bid Moses tot die Here: "As U nie self met ons mee gaan nie, laat ons dan nie hier vandaan optrek nie." Ons lees in vers 17 dat die Here gehoor gee aan Moses se versoek en hy beloof dat hy saam met hulle sal trek. Kan ek en jy sonder God? Nee, ons kan nie. Moses het dit besef. God weet dit ook. Daarom het hy soveel jare later, later ten spyte van die mense afvalligheid, sy seun Jesus Christus gestuur. Sy seun Jesus Christus wat Immanuel is, God met ons. God belowe ons se kinders ja aan jou en my dat hulle nooit weer sonder hom sal wees nie wat 'n voorreg maar as ons vandag 'n diepe eerlike selfondersoek voor God staan en eerlik die dinge bloot lê wat verwydering tussen God en ons veroorsaak sal ons eerder vind dat herlewing noodsaaklik geword het wanneer ons na ons self kyk en ons lewe sal ons eerder vind dat ons ook soos hierdie volk in afvalligheid volhard. Dit is gelowig is wat God se genade laat goedkoop lyk. Ja, God moet seën, God moet gee, God moet beskerm, God moet bewaar, God moet voorsien, God moet vermeerder, maar ons bly passief in die geloof en ons bly volhard in die sonde. Dit het tyd geword dat die ware herlewing in God se teenwoordigheid 'n verandering in ons lewens bring. God se teenwoordigheid maak 'n verskil aan 'n mens en in 'n mens se lewe. Moses vra: "Waarom sou dit bekend word dat U met ons is? So sal ons, ek en u volk, onderskeie wees van elke volk wat op aarde is." So staan die geesvervulde kind van God uit bo almal wat rondom hom is, soos 'n vuurtoring op 'n berg. Moenie sonder God probeer lewe. Amen. Kom ons bid. Ons oormagte God en Hemelse Vader, dankie dat ons weet dat ons altyd in U teenwoordigheid wandel. Want ons bid Here dat U ons die krag sal gee dat ons ook hierdie teenwoordigheid wat U vir ons gee tot eer en verheerliking van U koninkryk sal aanpas. In Jesus dan bid ons dit ter werking van die Gees. Amen.